Goeiemôre. Op hierdie Woensdag 6 Maart. My naam is Esther Geldenhuys. 'N Voorreg om verder met jou te kan gesels so in die vroeë oggendure oor die wonder daarvan dat die almagtige skepper van die heelal daarna verlang dat ons na hom toe sal kom met die begeerte om net by hom stil te raak. Hy wag vir ons. Hy wil graag dat ons na hom toe kom met die doel om by hom te kom stil raak. Natuurlik hou die vyand nie daarvan nie. En hy gaan allerlei dinge probeer om dit te verhoed. En dit wat ek vanoggend in gedagte het, is die hele kwessie van vrede. Wees solank ons nie ware vrede in ons binneste beleef nie. Is dit asof die ware stilte by die Vader ons net ontwyk? Want die vrede kom bebodder die stilte so, dat ons nie regtig kan stil word nie. So wat is dit alles, dink saam met my, wat ons vrede kan kom steel? Nou wil ek graag na Gideon kyk, Rigters 6, wat vir ons so 'n mooi voorbeeld is. Jy weet, in Gideon se tyd was die Midianiete erg lastig. Hulle het die Israeliete 'n lewe gelei. Soveel so dat Gideon selfs in 'n vlak parskuip koring uitgewan het, uit vrees dat die vyand hom dit sou sien doen. Want die manier wat hulle gewone koring uitgewan het, hulle het 'n dier gebruik wat, dit is 'n eislike ding om te beskryf, maar hulle het 'n groot ronde dorsvloer gehad letterlik, en dan het hulle 'n donkie gehad en 'n kind wat op 'n ding sou geloop het agter die donkie waar onder die koring vasgemaak was, en die koringkorrels het dan agtergebly. En dan het hulle gekom, iemand anders het gekom en het alles so opgeskiet in die lug. En dit is wanneer die kaf en die koring geskei is. Dat die koring teruggeval het van die swaar. En die kaf is die wind weggewaai. Dis soos hulle het gewoonlik gedoen het. Maar nou kan Gideon nie. Want dan gaan die Midianiete hierdie hele proses sien en hulle gaan sy koring kom vat en hulle gaan hom kwaad. So, hy gaan toe in 'n pars kuip. 'N Parskuip was weer 'n ding wat hulle so die klip uitgekap het, 'n redelike groterige plek sodat 3 of 4 mense saam gelyktydig in 'n holte wat platterig was, waar die druiwe ingegooi is, het hulle die druiwekorrels getrap. Dan het die sap uitgeloop, hulle sou 'n lippie gemaak het in hierdie klip. 'N Lippie waaruit die druiwe kon uitloop en net onder kan dit sou hulle 'n ander opening gemaak het wat 'n diep holte was in die klip waar hulle met kruike en goed kon die druiwesap uitskep. Stel jou voor, in so 'n parskuip, 'n plat dingetjie, is Gideon uit vrees besig om koring uit te wan. En terwyl hy daar besig is, besoek ons Skepper God hom toe. Die uiteinde van hierdie kosbare besoek is dat ons Vader God aan hom 'n belofte maak en hom vra. En hy sê vir hom, wag 'n bietjie. Hy gaan toe en hy gaan haal 'n bokkie, 'n diertjie wat hy seker moes doodgemaak het, en 'n efa meel se brood. En hy bring dit, want hy wil nou dat hierdie almagtige Skepper God met hom gepraat het, wil hy graag vir hom 'n offer bring. En die hele tyd terwyl hy hierdie voorbereiding doen, geen mens weet hoe lank dit gevat het nie, staan Vader God in die vorm van ons Messias. Hy was die verteenwoordiger. Hy staan daar buite en hy wag. En hier kom Gideon uit met 'n bokkie, 'n efa meel se brood en 'n pot sous. Hy kry die opdrag dat hy dit alles op 'n klip moet uitpak. Op 'n rots. Daar sit hy die vleis en die brood en die sous bo-oor. En toe steek Yahweh Elohim dit alles aan die brand.
En dan lees Rigte 6 vers 22, toe Gideon bemerkte dat het die engel van die Here was. Engel van die Here is een naam van ons Messias, Jezus, wat die Christus is. Toe hy sien dis hy, sê Gideon, ach Here, Here, want ek het die engel van die Here gesien van aangesig tot aangesig. Maar die Here sê vir hom, vrede vir jou. Hoor jy? Vrede vir jou. Vrees nie, want waar daar vrede is, kan een mens nie vrees nie. Jy sal nie sterwe nie. Toe bou Gideon daar een altaar vir die Here. En hy noem dit die Yahweh Shalom. Die altaar noem hy Yahweh Shalom. En dit beteken, die Here is vrede. Die God in wie ons glo, is vrede. In hom is vrede. Hy bring vrede. Hy gee vrede. Wanneer ek en jy in sy teenwoordigheid kom, en ons beleef dat daar soveel onvrede in onszelf is, of omdat ons nie regtig sy vrede beleef nie, moet ons op ons spoor teruggaan. Wat is dit wat my onvrede gee? Het daar iets gebeur wat sy vrede laat weggaan het? Het ek of iemand anders dinge gepraat of gedoen wat die oorsprong van hierdie onvrede kan wees? Was ek ongehoorsaam? Want ongehoorsaamheid gaan verseker ook ons vrede wegvat. As daar iets is wat ek geweet het ek moet doen en ek het dit nie gedoen nie, dan bring dit onvrede. Weet jy, wanneer ons biddend op ons spoor teruggaan, sal ons Vader wat getrou is, ons reg help. Erken, bely en ontvang vergifnis. Eie geregtigheid is 'n groot dief van vrede. Skaamkwaad ook. Ken jy vir skaamkwaad? Jy weet, jy het verkeerd gedoen, en jy skaam daaroor. Maar nou is jy so kwaad daaroor, dat jy het nie eens regtig wat kan erken nie. Trots staan tussen ons en vrede. Ontvang ons nie noodwendig vergifnis nie, omdat ons nie regtig glo dat ons iets verkeerd gedoen het nie. Hoeveel keer moet een mens uiteindelik bely, Vader, U is reg en ek is verkeerd? Hoe meer ons deur hierdie proses moet werk om uiteindelik by die vrede uit te kom, hoe duideliker besef ons wanneer ons in 'n situasie is wat ons nie moet doen nie. En as ons in so 'n situasie beland, moet ons dadelik, net daar waar ons is, asseblief erken en sê, Vader, nie nou mag ek droog. Vergewe my. Ek gaan nie nou op hierdie pad verder nie. Ek wil vir jou lees uit Johannes 14 vers 27 en dit lees, vrede laat ek julle na, want daar is ons Messias wat hier praat. My vrede gee ek aan julle, nie soos die wêreld gee ek aan julle nie. Laat julle hart nie ontsteld word nie. En dan ook Johannes 16 vers 33, dit het ek vir julle gesê, dat julle in my vrede kan hê. In die wêreld sal julle verdrukking hê. Maar goeie moed, ek het die wêreld oorwin. Uit Yahweh Shalom, God van vrede, kan daar nie iets anders as vrede kom nie. Onvrede is nie 'n produk van ons Skepper nie. Hou moed. Kies om te leer. Kies om toe te pas wat ons leer. Dis nie die moeite werd dat ons toelaat dat die dinge van die wêreld gereeld ons vrede steel nie. Steeds Johannes 15 hierdie keer, vers 4. Bly in my, soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra van homself nie,
as dit nie in die wijnstok bly nie. So julle ook nie. As julle in my nie bly nie. Ek is die wijnstok, julle die lote. Wie in my bly, en ek in hom. Hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. Vader, dankie dat ons net kan stil word en erken. Ons is nie altyd vredesoekers nie. Vergewe ons, Vader. En Vader, mag ons elkeen bely waar ons weet, dat eie geregtigheid en een houding van, maar ek het nie fout gemaak nie. Waar dit in ons heers, waar dit te makkelijk opstaan. Vader, as ons dalk in die verlede so seer gekry het, dat het nou moeilik is om te erken. Help ons om ons ou seer kry uit die pad te kry. Bring vir ons genesing in ons binneste, Vader, sodat ons 'n vinniger snap kan hê van die oomblik wanneer ons die vrede verloor, dat ons dit net daar kan regstel. Dit vra ek, Vader, in die naam van Yeshua. Wees met ons, wees met elkeen wat ooit hierdie boodskap sal luister, om werklik te verstaan hoe om te soek na die vrede. Gee ons dit. Amen.